Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag, oordenkingtyd. Amper die einde van die maand, is 'n nuwe week en ons is besig met die lydenstyd. Dit is 'n oploop na die Paasfees toe. En jy kan hierdie tyd saam met ons volg. Hierdie materiaal wat ons hanteer is beskikbaar op ons webtuiste, Albertonsen, Wesrandsen, Kaapsen. Jy kan enigeen gaan kyk. En ons doen dit ook saam met ander kerke oor die land wat ons hierdie saam doen en hierdie lydenstyd deurgaan. So jy kan daarna kyk. Nou, waar dit is, soos ek sê, dis 40 dae voor Paasfees. En ons gaan vandag aan met 'n deel in Matteus 14 vers 36 waar Jesus bid. Hy sê, Abba Vader, alles is vir u moontlik. Nou hierdie Abba Vader, dit is 'n intieme woord. Dit is, hy noem hom Vader, maar hy noem hom Abba Vader. Dit is amper soos Papa. Dit is, en van julle bid so, dit is julle gebruikelike taal, maar wat Jesus hier kom sê is, hoorie, dit is meer as my Vader. Hierdie is 'n intieme vertrouensverhouding. En wat wonderlik is, hy sê, ek en jy kan ook hierdie verhouding hê. Ek en jy moet eintlik hierdie verhouding hê. En God moet nie net vir ons 'n God wees wat daar is nie. Hy moet 'n pa wees, hy moet naby wees. En miskien het jy nie 'n goeie verhouding met jou aardse pa nie, of jy ken hom nie, of daar's dinge wat krap, of miskien het jy 'n wonderlike tyd, maar Jesus kom en hy sê, ons kan ook hierdie verhouding hê. Hierdie wonderlike nuus dat dis hoe ons moet bid, en dis hoe ons mag bid. So vandag wil jy nie, en ek weet is vreemd, maar wil jy nie jouself net so af en toe herinner en net sê, Abba. As jy oor iets dink en 'n klein gebedjie het, en bid net Abba, Vader. En probeer jou verhouding net dieper en meer intiem maak en so nader aan God kom. Kom ons bid saam. Abba Vader, dankie dat ons dit U mag noem. Dankie dat ons U Vader mag noem in hierdie wat Jesus sê Abba. En ek weet is vreemd vir baie van ons. Miskien die heel eerste keer in ons lewe wat ons dit gebruik. En baie keer wanneer ander mense so bid, dan klink dit vir ons, joh, maar ek is nie daar nie. Maar vandag kom jy en jy sê, maak nie saak waar jy is nie. Jy kan daar uitkom, jy kan hierdie intieme verhouding met my hê, en al noem jy my nooit Abba nie, jy kan so naby aan my kom, dat daai liefdesverhouding so eg en so naby is. Dankie dat jy ons vandag kom uitnooi en sê, maar dankie dat jy hartsbedoeling is, dat ons naby aan jy leef, en dat Jesus waar hy hier vir ons leer hoe om te bid, ook sê ons mag so bid. Ons prys hier daarvoor, in Jesus se naam. Amen. Miskien het jy nie geweet, is jou grootste begeerte om God Vader te kan noem en so naby hom te kom nie. Vandag kan jy daai geleentheid gebruik en in hierdie tyd 'n diepe verhouding met hom ontwikkel. Sterkte en mooi bly. Totsiens.